Vader in die hemel, ons kom vanochtend voor U en ons treur. Ons is hartseer. Ons ly. Ons ervaar die dood en die sonde elke dag in ons levens. En ons wil vanochtend nie die skuld gaan soek by enig iemand anders, behalwe onszelf. Ons wat in sonde gedompel is, deur die sonde van ons eerste ouers Adam en Eva. Die skuld, smet, wat oor ons gespoel het, vanweer die sondeval. En die erfskuld wat ons nie afgeskit kry nie, soos ons geneties dinge van ons voorgeslagte oorerf, so dra ons geneties die sonde in ons saam. Ons is van nature geneig om een ons naaste te haat. Dit is wie ons is van nature. Ons vind de wet binnen in onszelf, die goeie wat ons wil doen, dit doen ons niet. Maar die slechte, wat ons niet wil doen nie, voordat ons onszelf kan kry, is ons keer op keer op keer daarmee bezig. Ons rou vanochtend. Ons treur saam met een groter geloofsfamilie wat voor U kom. Nie in een soort magische type kracht van wat de dag van verootmoediging kan brengen vir my stoflik tot voordeel nie. Maar om eerstens ons sonde te bely, vol sonde berou en die aangezicht te smeek vir vergifnis. Vader, hierdie gebed is innig, maar hierdie gebed is ook vol menselijke foute. Maar ons dank U dat hierdie gebed, wat ons vanochtend sal tot U bid, deur die Heilige Gees gesuiver word, dat het aanneemlik kan wees vir die oore. Vader, ons herken, ons land is in een toestand wat bitterkommerwekkend is. En ook daarin gaan soek ons die fout by onszelf. Want die kerk is een stem is stil. Die kerk leer vrede, vrede, terwyl daar geen vrede is. En daarom moet ons onszelf as gemeente en geloofsfamilie voor U verootmoedig. Ons bid Vader dat U ons sal regeer, want U is ons enigste regeerder. U is die groot wetmaker, nie net in die natuur daar buiten waar alles in harmonie werk nie, maar ook hier in die gemeente. U gee U wet. Wees ons om hierdie wet van mekaar te weerhou. Wys ons op ons sonde. Ook vandag wanneer ons nou U woord gaan oopmaak. Gee dat wat ons saam gesing het uit Psalm 130, Hy maak op hul gebede eens al sy kinders vry van ongeregtighede, dan is dit ook ons gebed. O God, doen so. Vandag, as vertrekpunt hierdie dag van verootmoediging vir die res van my lewe, doen ook so met my. Dit alles bid ons. Dit smeek ons. En danksegging in die naam van die geliefde Seun, Jesus Christus. Amen. Geliefdes, daar is wonderlike momente in Godse woord van verootmoediging. Ons kry Dawid wat sy hart uitstort in Psalm 51. Ons kry die volk Israel wat in Nehemia se tyd in trane uitbars, as hulle die wet van God hoor. Ons kry apostels wat op hulle knie neerval en sê, gaan weg van my af, as 'n sondige man. Maar een van die mooiste momente van verootmoediging in Godse woord, vind ons in Matteus 18 vers 9,
tot 14. Ek wil dit vanoggend graag vir ons saam lees. Lukas 18 vers 9 tot 14. En hy, dit is Jesus, het ook met die oog op sommige wat op hulle self vertrou dat hulle geregverdig is en ander verag hierdie gelykenis vertel. Twee manne het na die tempel opgegaan om te bid. Een was een fariseer, die ander een een tollenaar. En die fariseer het gaan staan en by homself gebid, o God, ek dank u dat ek nie soos ander mense is, rowers en onregverdiges en egbrekers en soek nie soos hierdie tollenaar. Ek vas twee keer een week. Ek gee tiendes van alles wat ek verkry. En die tollenaar het ver weg gaan staan. Hy wil selfs nie eers sy oor na die hemel ophef nie. Maar hy het op sy bors geslaan en hy het vir God gesê, o God, wees my sondaar genadig. Ek sê vir julle, hierdie laaste een het geregverdig na sy huis toe gegaan, eerder as die eerste een. Want elkeen wat homself verhoog, sal verneder word. En hy wat homself verneder, sal verhoog word. Synoniem vir verootmoediging is nederigheid. En hy wat homself verneder, verootmoedig, sal verhoog word. Geliefde gemeente van Jesus Christus, ons het laatst week die vraag gevra, wat sê jy vir jouself as jy alleen is? Vanoggend vra ons die vraag soveel dieper. Wat sê jy oor jouself voor God? Hoe praat jy oor jouself as jy met God praat? Want my opinie van myself betwyfel sonder, beïnvloed sonder enige twyfel die manier hoe ek God sien en ook oor hom dink. Hoe meer ek is, hoe minder gaan hy outomaties in jou lewe wees. Hoe minder ek is, hoe meer gaan hy outomaties word in jou lewe. En om ons hierdie beginsel van verootmoediging of nederigheid mooi te laat verstaan, vertel Jesus hierdie gelykenis die doel daarvan in vers 9. Met die oog op sommiges wat hulle self op hulle self vertrou en wat hulle self regverdig ag en ander verag. Nou kyk die mense na die buitelyne van hierdie kort gelykenis. Daar was twee manne, daar was twee posture, daar was twee gebede en daar was twee uitkomste. Of jy's verootmoedig of jy's onverootmoedig. Of jy's nederig of jy's hoogmoedig. Daar is nie 'n tussen. Twee manne. Die een word deur Jesus uitgelig as 'n fariseer en die ander een 'n tollenaar. In Jesus se tyd het die tempel bestaan uit die allerheiligste gedeelte, daar waar die hoëpriester een keer 'n jaar mag ingaan volgens Levitikus om dan op die groot versoendag te gaan versoening doen vir die volk se sonde. Dan was daar 'n heilige gedeelte waar ons ook 'n klomp van die gebruiksartikels in die tempel gehad het. En dan het ons 'n voorhof gehad wat in verskillende kampe opgedeel is en een van daai kampe was vir heidene gewees. En nou sien ons dat die mense tempel toe gegaan het met 'n doel. Hulle het gegaan om offers te bring, om na die leringe te luister en om persoonlike gebede te bid. So die tempel was enige tyd tot jou beskikking as jy daar wou gaan staan en 'n publieke gebed bid. Het was algemene gebruik vir die fariseërs om by die tempel te gaan bid. Mense het dit amper verwag, as jy enige dag van die week by die tempel instap, daar 'n fariseer sal staan wat sal bid. Want hulle was so vroom. En omdat hulle toch so daarvan gehou het om in die openbaar te bid, dat die mense hulle kon raak sien, dat hulle selfs uitgewyk het na die straathoeke toe, Matteus 6 vers 5.
Fariseërs was die synagoges en die tempelse supergelowiges. Verskrikkelijk daarop gelet om die Torah, die eerste 5 boeken van die Bijbel, na te komen. Want buiten die Torah, die hierdie eerste 5 boeken, het hulle vir hulle self nog een boek gaan bijschrijven, die Mishnah, waar die Torah verduidelik, wat verduidelik hoe hulle die Torah gaan nakom. Vir een vers in die Torah, die eerste 5 boeken van die Bijbel, is daar betekers hoofstukke in die Mishnah afgestaan. Maar dat is niet genoeg nie. Buiten die Mishnah het hulle gegaan, hulle het die Talmud gaan skryf, wat weer verduidelik wat die Mishnah sê. Die ouens het die wet, die punte van hulle vingers geken, beter as wat ons ooit sal. Dit was hulle lewe, die 613 wette van die Oud Testament te bestudeer. Maar die ander man was een tollenaar. Anders vertaal, een belastinginvorderaar. Die skuim van die aarde. Die laagste lid van die geloofsketting in Israël. Hierdie belastinginvorderaars was Jode geweest, wat hier die Romeinse overheid aangestel is, en aan die einde van die boekjaar die Romeine een sekere gedeelte belasting van hulle geëis. Maar wat hierdie tollenaars gaan doen het, is hulle het baie keer belaglike bedrag bijgezet om hulle self te verryk en hulle eie mense te verarm. Hulle het buiten die belasting baie keer so korrup opgetree. Met reg is daar in die samenleving op tollenaars neergekyk. Soos Jezus vir sy gehoor sê, daar het 'n ander man, 'n tollenaar, 'n belastinginvorderaar ook gaan bid, dan is sy gehoor dadelik onkant betrap. Weet hulle nie wat aangaan nie, 'n tollenaar kan ons nie bid nie. Hulle kon verstaan waarom die fariseer in die tempel gaan bid het, want hy was gelowig, hy het die skyn van geloof gehad, hy was vroom. Maar een tollenaar, vreemde verskynsel om die in een tempel te sien. Wat soek hierdie laaklas, korrupte ambtenaar van die vijand in die tempel? God kan toch zekerlijk niet op hom afslaan. En nou gaan ons naar die twee inhoud van die twee gebeure toe. Vers 11 tot vers 13. En nou kom hartsgesindheid uit. Wat die hart van vol is, loop die mond van oor. Dit kan niet anders nie. Hartsgesindheid sal altyd die hoeveelheid verontmoediging wat jy in jou hart saamdra verklap. Wat jy van jouself voor God dink. Die fariseer bid eerste. Uit sy gebed kan ons 'n paar dinge aflei. Eerst in sy postuur. En die fariseer het gaan staan. Uit die Griekse taal, precies soos ek het nou voorgedra het. Ek is die man. Ek sal staan. As jy dink aan ware verootmoediging, dan dink jy aan 'n postuur van Petrus, Lukas 5 vers 8. En toe Simon Petrus dit sien, val hy op sy knieën voor Jezus neer, en hy sê vir hom, gaan weg van my af, ek is 'n sondige man. Jy dink aan die postuur van die Jairus, wat smeek om sy dogtertjie se lewe op sy knieën. Here, help my. Jy dink aan 'n Kanaaneese vrou in Matteus 15, wat sê, Here, verlos my. As Jezus die boek oopmaak in Openbaring 4 tot 5, dan val die 4 lewende wesens en die 24 ouderlinge op die grond neer. Van sit en staan, bly kniel die beste, as jy die fisiese vermoë het. En hierdie fariseer, die fariseer het gaan staan. Nee, ek sal staan, dankie, sê die fariseer. Dalk nog so naby aan die allerheiligste as wat hy kon kom. Daar is 'n spreekwoord wat lei, hoe meer korrels daar in die aarde is, hoe meer buig die aarde na die aarde toe. Hoe minder korrels daar in die aarde is, hoe meer staan hy, pen oor het. Maar dis nie net hierdie postuur van die fariseer wat sê, ek is beter as allemaal anders, ek sal staan. Dis ook die inhoud van sy gebed, vers 11b tot 12. Met die eerste oogopslag lyk dit soos 'n roerende gebed. Dit lyk foutloos. Lees die eerste paar woorde van sy gebed. O God, ek dank U. Pragtig. Kan nie mooier. Begin met danksegging. O God, ek dank U. Maar kyk 'n mens na die Griekse taal, dan is hy totaal en al iets anders wat hy sê. Grieks sê letterlik, hy het met homself gepraat. Een van die Engelse vertalings vertaal dit reg, saam met die ou vertaling, hy sê die fariseer het gaan staan,
en bij homself gebid. By homself gebid. Hy het die publieke gebed gebruik om homself geluk te wens. Die fariseer het God uiterlijk aangespreek, maar innerlijk homself verhef, zodat hij beter als ander kon lyk. Wat sê jij van jezelf als je voor God is? Hierdie hypergelovige mens, zijn opinie van homself was, gaan kyk na sy gebed, God skuld my. Dit is ook baie duidelijk uit sy, die inhoud van sy gebed, daar is geen skuldbelydenis nie. Daar is absoluut geen verootmoediging nie. Gaan soek skuldbelydenis in die gebed van die fariseer, jy sal het nie kry. Nergens smeek hy God om hom te vergewe vir sy tekortkominge, omdat hy die eise wat God stel in sy wet nie kan nakom. Inteendeel, hy prys homself in die plek wat gebouw is vir God sy lofprysing, gaan staan die fariseer en hy sê, ek is die man. Vol van homself weer galm dit in die tempelsale. O God, ek dank u, dat ek nie soos ander mense is, hierdie rowers en onregverdiges en egbrekers, of soos hierdie patetiese tollenaar wat hier staan. En sien dat sy gebed niks anders is, as om ander mense se sonde te vat, en dit voor God te gooi, zodat God moet dink sy sonde stink nie soveel. Maar hy vergelyk homself met ander mense. Hy waag nie om homself met Jesus Christus, die sondelose, perfekte standaard van Godse wet, om aan hom te meet. Doen dit nie. Het is makkelijk om myself teenoor ander te meet. Ek sal uit my eie oogpunt toch altyd die beste wees. Maar gaan meet jouself aan Jesus Christus, dan val jy op jou knie baie vinnig neer, soos 'n Petrus, soos 'n Jairus, soos 'n vier lewende wesens en 24 ouderlinge. En dan gaan hierdie fariseer nog verder, deur vir God sy goeie werke uit te spel. Vers 12. 'N amper Here neem kennis type houding, ook wat ons vandag nog baie keer in die geloof het. Ek vas 2 keer 'n week, en ek gee my tiendes van alles wat ek verkry. Hoe ironies, dat die fariseer met sy goeie werke na God toe wil gaan. Dat hy nog vir God sommer uitspel, hy doen meer as die wet van hom vereis. Godse wet vereis dat jy 1 keer 'n jaar moet vas, Levitikus 16, die groot versoendag. Maar hierdie superwese, hy vas 2 keer 'n week, en hy was vas op maandag en dinsdag. En dit is nie toevallig nie, want raai wat, maandag en dinsdag was markdag in Jerusalem. So dit het so mooi in die fariseer sy hande ingespeel. Kom ek vas maandag en dinsdag, dan kan ek myself mismaak en met my lang gesig tussen almal op die mark rondloop, sodat almal kan sien. Jo, kyk net daardie man, hy vas. Ook by die tiendes, ook by die tiendes, sê hy, ek het meer as wat die wet van my vereise, Deuteronomium 14, het ek prys gegee. Een van die skrifverklaarders vat dit baie mooi vas. Hy sê die fariseer se gebed klink eintlik so. Hy sê, hy moet parafraseer. Ek dank u God, dat ek so 'n wonderlike mens is, en dat ek die standaard van die regverdigheid uit my eie uit, by verre, kan oorskry. Dis wat die fariseer bid in gewone Afrikaans. En nou kom hierdie fariseer vir God, met hierdie sin van selfregverdiging kom hy voor God. Daar is net mooi geen verootmoediging by hom. Hy nader God met sy goeie werke, sy goeie werke. Hy glo dat God hom gaan ontvaar, op grond van sy goeie werke. En ironies, kyk hy nog neer op almal wat nie so regverdig soos hy is nie. Dit is waarom Lukas in vers 9 sê, Jesus het hierdie gelykenis vertel, met die oog op sommiges wat op hulle self vertrou, op hulle goeie werke, hulle eie genoegdoeninge vertrou, dat hulle geregverdig is, en in die proses ander verag. Dankie Vader, dat ek beter is as ander mense. Dankie dat u my ryker gemaak het, dat ek slimmer is, dat ek mooier is, dat ek toch 'n baie belangriker werk het as almal anders, dat ek daarom vanoggend in die kerk sit.
Ek hou daarom u wet so ver ek kan, ek stryd in die sonde. Ek is dalk nie perfect nie, maar ek is ten minste baie beter as 'n klomp van die sondaars om my vanoggend wat hier sit, of selfs nie hier sit. As dit my houding is, dan roep God se woord my vanoggend op tot verootmoediging. Al hierdie type houdings hoort nie by gelowige nie. Om onsself met ander te vergelyk en dan tot die gevolgtrekking te kom, ons is vir God aanvaarbaar. Dis nie hoe sy regverdigheid werk. Wat vra God dan? Iets wat jy in die postuur en in die inhoud van die gebed van die tweede man sien. Ook sy postuur word deur Jesus geskets. So Jesus belangrik om te weet, of vir ons belangrik om te weet, waar die fariseer trots, so daarby is moontlik aan die allerheiligste van die tempel gaan pronk, met sy kop na die hemel toe, soos hierdie tekst sê. Sien ons totaal iets anders by die tollenaar in vers 13. En die tollenaar het ver weg gaan staan, ten teen in die afkamping van die voorhof, wat vir die heidene bedoel is. Hy kon nie met sy oë opkyk na die hemel toe nie, hy het op sy bors geslaan. Dit is postuur. Die tollenaar moes iewers in die tempelkompleks gewees het, onwaardig, dalk selfs soos ons genoem het, daar tussen die heidene. Hy was bewus van God se spesiale teenwoordigheid by hierdie tempel. En hy wou met alles in hom die grootheid van God ervaar, maar hy was bewus van sy eie kleinheid, sy eie swakheid en sy eie sonde, en daarom staan hy ver weg. Waar die fariseer met sy kop na die hemel toe kyk, voel hierdie tollenaar om eers dit werd om te doen. Hy was so skaam oor sy sonde, dat hy met sy hoof gebuig gestaan het. En omdat hy afskeer homself het, slaan hy op sy bors. Dit was gebruik in daardie tyd. As jy hartseer was oor iets, as jy 'n sonde besef en jouself rondgedra het en jy wou erkenning gaan maak het, dan het jy jou arm, jou vuis gevat en jy het so hard as moontlik op jou bors geslaan. En nou sien ons iets van die inhoud van hierdie gebed van die tollenaar. O God, vers 13 se tweede deel. O God, wees my sondaar genadig. Ook hy roep God in gebed aan. Maar jy sal dadelik merk dat hy homself met niemand vergelyk nie. Inteendeel, hy smeek. Hy smeek vir een ding. Genade. Hy gebruik Jesus Christus as standaard vir God se regverdigheid. Hy weet dat hy as sondaar God se toorn en oordeel verdien. Hy weet dat hy met sy werk voor God se regterstoel gaan moet verskyn op die dag van oordeel, 2 Korintiërs 5 vers 10. Maar hy vra nie vir geregtigheid nie, soos die fariseer nie. Hy smeek om genade. Die tollenaar in Jesus gelykenis vergelyk homself nie met die fariseer. Hy vergelyk homself nie eers met die ander tollenaars, sê, daarom is ek vandag in die tempel, daai ander klomp is nog korrup. Dankie Vader, al is ek 'n tollenaar, ek is daarom hier by die tempel nie. Nee, die Griekse tekst lig die afkeer wat hy in homself het, uit as daar letterlik staan, God, wees genadig teenoor my, komma, die sondaar, uitroepteken. God, wees genadig teenoor my, wie's ek, komma, die sondaar, uitroepteken. Dit is wat 'n mens noem verootmoedig. Een van die skrifverklaarders skryf, die tollenaar is so oorweldig deur sy sin vir onbevoegdheid. So moet nie dink dat die tollenaar aangename persoon was nie. Hy was vrot van die sonde, net soos die fariseer, maar ten minste het hy dit geweet. Ten minste het hy dit besef, ten minste het hy berou daaroor gehad, en ten minste sien ons iets van wat die tollenaar sê as hy voor God verskyn. Hy het God om genade gevra, want genade is die enigste ding wat hy op daai oomblik kon waag om te vra. Gaan dit weer sê.
Hy het God om genade gevra, want genade was op daardie stadium in sy lewe die enigste ding wat hy kon waag om van God te vra. Verontmoediging help my om te verstaan dat ek elke dag, nie net vandag, magies roep ons een dag van verontmoediging uit, ons gaan allemaal bid en morgen is allemaal sy probleme opgelos. Elke dag die tollenaar is. Romeine 3 vers 10 tot 12, soos geskrywe is, daar is niemand regverdig nie, selfs nie een nie. Gaan soek om, gaan om die kruin. Daar nie eers die fariseer. Daar is niemand wat verstandig is nie. Daar is niemand wat God soek nie. Ons allemaal het afgewyk, saam met ons ontaard. Daar is niemand wat goed doen nie, selfs nie een nie. Vers 23 van hierdie hoofstuk gaan Paulus nog verder deur te sê, want allemaal het gesonde, en dit ontbreek hulle aan die heerlijkheid van God. En dit is op die einde die verskil tussen die fariseer en die tollenaar. Een leven van verootmoediging, een leven van genade alleen. God het meer beha in een eerlijke rouwgebed van sonde belydenis en verootmoediging as een vroom gebed van selfverryking. En daarom eindig hierdie hele gelykenis op twee uitkomste, twee verskillende uitkomste. Die tollenaar word deur God uit genade aanvaar. Hy word deelgemaak aan die weldade van Christus, want jy sien hy het om genade gaan smeek, en God het hom nie geoordeel op grond van die standaard, die perfekte standaard, maar hy het die genade ingevoeg, en hy het hom vrygespreek. Ek sê vir julle, hierdie laaste een het geregverdig na sy huis toe gegaan. Die woord geregverdig is 'n regsterm. Dit beteken dat 'n regter 'n beslissing moet maak oor jou saak in 'n hof. Dan sê hierdie regter teen alle verwagting: jy is onskuldig. Jy kan maar gaan. Jy's vry. Jesus verklaar hierdie sondige tollenaar op grond van sy kruisoffer geen goeie werke nie, want hy het niks gehad om te wys nie. Hy het inteendeel korrupsie gehad om te wys. Jesus verklaar hom vry op grond van sy kruisdood. Onskuldig. Hoe kan dit wees? Hy het dan sy skuld voor die groot regter gaan bely. Hy het voor God kom staan en gesê: "Wees my arme sondaar genadig." Deur dit erken hy: "Ek het soveel sonde. Hoe kan hy onskuldig wees?" Gebeur in geen wêreldse hof nie. As jy reguit vir die regter gaan sê, ek het moord gepleeg, ek erken dit, dan is jy skuldig. Want God het die oortreding van sy sonde, en verstaan dit baie mooi, broer en suster, God het die oortreding van sy sonde, omdat sonde berou en sonde besef is, oorgedra na Jesus Christus toe. Daar aan die kruis, Kolossense 2 vers 14, het Jesus Christus die skuldbrief van die tollenaar en van elkeen wat 'n lewe van verootmoediging leef, uitgedelg en weggeruim deur dit aan die kruis vas te neem. Sy sonde is van hom verwyder so ver as die ooste van die weste. Psalm 103. Sy sonde is in die diepte van die see neergewerp. Micha 7 vers 19. Jy het gekry wat jy nie verdien het nie. Noem dit genade. En God het van jou af weggevat wat jy wel verdien het. Noem dit genade. En so is die fariseer verwerp. So is die fariseer uitgesluit uit Godse genade as gevolg van die feit dat hy nie 'n lewe van verootmoediging gelei het. Hy het meer gedoen as wat die wet van hom vereis het. Hy het sy hele lewe daarin afgestaan om die wet te bestudeer. Hy het ongeregverdig teruggekeer na sy huis toe. Hy het met al die sondeskuld steeds op sy skouers teruggekeer na sy huis toe. Die fariseer gaan van daardie tempel af met absoluut niks. Hy kon maar net sowel by die huis gebly, dit sou vir hom baie beter gewees het. Wat sê jy van jouself as dit net jy en God is? Hoe dink jy oor jouself? As jy nou in gesprek tree deur gebed met God, wat is die trant?
Als ik iets van God wil zeggen, of als ik iets voor God wil zeggen, sê een skrifverklaarder, dan moet ik eerder niet bid nie. Dit is levensgevaarlijk. Maar wanneer ik zo bewust van mijn eigen zwakheid is, soos hierdie tollenaar, wanneer ik dit niet waard voel om voor die genadige God te verschijnen, ga op je knie. Dan is dit die perfecte tijd om te bid. En dit, geliefdes, is hoe verootmoediging uit Godse woord lyk. Om vir een zondag in een paar jaar as kerke bij elkaar te komen, en vinnig te sê ons gaan gauw bid, zodat beerdkracht kan opkou, zodat die economie kan herstel, zodat die slaggaat in ons paie gereg gemaak kan word, en werkloosheid en misdaad kan afneem, dat ons nog geen benul hoe die tollenaars hart werk. Dat is nog geen benul wat God voor ons in verootmoediging vraagt. Verootmoediging is niet een dag. Ik ga het weer sê. Verootmoediging is niet een dag. Dit is een levenswijze. Maar hierdie dag, vandaag, kan ons wel gebruiken om hierdie levenswijze aan te leren en in te kweek. Om die hart van het tollenaar met mij saam te brengen. Wat sê jij van jezelf voor God? Hoe meer ik is, hoe minder wordt hij. Ons het dit bij die fariseer gezien. Hoe minder ik is, hoe meer wordt hij. Ons het dit bij een zondige tollenaar gezien. O God, wees mijn arme zondaar genadig. Amen. O God, wees genadig teenoor my, die sondaar. Amen.